Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En ons hoor hierdie dikwels. Help. Wees lief vir daardie persoon, vergewe. Maar dalk het jy al so gewoond geraak om al jou energie, al jou liefde vir ander te gee, vir die mense om jou, dat jy een belangrike woord in daardie sin vergeet het. Jy moet hulle lief hê soos jouself. Dit beteken jy moet jouself ook lief hê. En daardie woorde is vir ons dikwels baie moeilik. Want dit is maklik om vir iemand anderste sag te wees. Dit is maklik om iemand anderste te help met 'n hand van uitsteek. Maar as dit by onsself kom, as ons vir onsself in die spieël kyk, kyk ons dikwels met kritiese oë. As hierdie net bietjie mooier was. As ek vandag net hierdie beter hanteer het. Ons kyk nie noodwendig na onsself met dieselfde liefde wat God vir ons gegee het nie. Hoe God ons sien nie. En dit is vanoggend wat ek vir jou wil sê. Hoe lief het jy jouself? Wanneer laas het jy vir jouself die liefde gewys wat jy vir ander wys? Wanneer laas was jy sag met jouself as jy iets verkeerd gedoen het? Of as jy nou dink jy is nie meer daardie perfekte persoon wat jy gedink het jy sal al wees nie. Dan hoor vanoggend weer hierdie woorde. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dit begin by jou. So trek grense. Sê nee as jy moeg en uitgebrand is. As jy vir jouself in die spieël kyk in die oggend, sê God het my gemaak en ek is lief vir myself net soos ek is. Omarm jouself en gee vir jouself daardie liefde, want dan kan jy dit vir ander ook gaan uitleef. Kom ons bid saam. Here God, dankie dat U ons geskep het en dat ons perfek is vir U, net soos wat ons is. Here, help ons om te leer om sagter met onsself te praat. Help ons om te weet dat ons genoeg is vir U. En dat ons uit hierdie liefde uit elke dag kan aanpak. Amen. Julle moet 'n wonderlike dag hê.